Nou as die baas by die werk vir jou opdrag gee, nou jy doen hy opdrag soos hy wil hê, maar aan die einde van die maand dan betaal hy vir jou 'n cheque, dan betaal hy vir jou geld. Hy is responsible om vir jou te betaal. Dis hoekom hy authority oor jou. Dis hoekom selfs met God ook. Hy is jou baas. Hy het authority oor jou, want hy gee jou boodskappe en jy obey vir hom. Hy is jou creator. Hy is jou hoof. Veral ons as mans. God is ons mans en ons is die vrouens se mans. Baie van julle guys het nou daai gedeelte heeltemal, veral ons nuwe generation, veral ons new generation guys. Ons het nou heeltemal, veral in die generasie, dat dis hoekom maar so baie dinge nou uitkom, like mense wat gay is, né? En hulle is nie skaam om dit te wys nie. Is nou al so verkeerde dinge nou in die oomblik in die wêreld. Is nou al so 'n usual ding. Is nou al so 'n gewoonte dat mense hulle worry nie wat hulle doen, hulle rook. Jong mense rook soos hulle wil buite. Ek het ook al gedoen toe ek nog 'n paar jaar jonger was. Ek het ook al, ek kan nie meer, ek kon ken nie myself nie. Maar wat ek wil sê is, guys, al die dinge bekom normaal, man, wat nie normaal is nie. Audio Jungle. Hallo guys, ek is weer terug. Soos altyd, julle weet ek is altyd op my plek. En nou weer terug om vir julle nog 'n video te skiet, guys. So die enetjie, guys, is baie important. Die enetjie gaan julle life change. Especially vir die guys. So guys, doen my iets 'n favor, man. Voor ons ingaan met die video. Julle weet wat sê ek altyd. Like, nee, jy subscribe. Dan like jy die video. Dan comment jy op die video. Because hy is een van die most important dinge. Dan kom jy advice. Doen nie hy, want as jy eers dit doen, dan gaan jy mos nog advice kry. Dan gaan jy mos nog video's kry. So doen hy vir my, guys. Nog vandag, né? Ek het nie nog notes gevat wat God vir my gewys het nie. Ek het nie tyd gehad om notes te vat nie, van die het ek was op 'n ander plek gewees. Maar toe ek op pad is huis toe, toe wys God vir my ek moet dit vir julle sê. Ek sê dit vir hulle. Because as elke keer wanneer God vir my iets wys, dan wil ek dit, dan moet ek dit uitspreek, because julle moet dit hoor. Want dit is nie lief wat ek vir julle sê nie. Dis als God se bedoeling om vir julle sterker te maak, om vir julle bewus te maak hoe werk dit hier buite, hoe julle moet maak van julle as julle die waarheid kry, because ons is niks sonder waarheid nie. Die feit dat jy jouself ken, hy is die waarheid. Die feit dat jou naam Cheslin is of jou naam wat is, hy is die waarheid. Die feit dat daar klomp feite is wat ons nie kan verander. Die feit dat God die wêreld geskaap het, die feit dat God vir ons geskaap het, ons kan nie dit verander. Daar is 'n klomp waarheid wat vir die mens gaan maak wie jy gaan wees of wil wees, nie leuns nie. Nie valsheid nie. Hy gaan nie vir jou die mens maak wie jy regtig moet bekom nie. So ek is hier om vir julle waarheid te vertel, guys. Waarheid te bring. So guys, kom ons spring in die video. Die topic van vandag is, guys, jy as 'n pa, né, of jy enige persoon, maar dis meestal vir die guys, dis meestal vir mans. As jy 'n persoon is, né, en jy weet dis en jy weet jy so, jy doen dinge op die manier wat hy nou vir jou gaan sê. Jy kan nie vir 'n persoon sê wat om te doen. Veral as jy jou meisie miskien nou, as jou meisie wil miskien nou, as jy sê maar nou jy sê vir jou vrou iets, jy sê vir jou meisie iets, en jy sê vir hulle, hulle moet dit doen, hulle moet dit doen. Hulle moet nou net die goed doen wat jy nodig het. Hulle moet die goed doen wat jy wil hê hulle moet doen. Hy is reg genoeg. Dis die man van die, dis die hoof. Die vrou moet vir jou luister, maar die vrou gaan nie vir jou luister nie, unless jy nie jou kant bring. Wat ek by hy bedoel is, guys, jy kan nie vir iemand sê wat om te doen, wat hulle moet doen en wat hulle moet en wat hulle gaan doen. Jy wil nou vir die persoon kontrol. Jy kan nie dit doen, mense. Jy kan nie dit doen. En jy doen nie jou, jy bring jou kant as 'n man nie, as 'n persoon. Jy kan nie opdragte gee as 'n persoon en jy bring nie jou kant. Wat ek bedoel met jou kant is, jy provide, ek praat spesifiek saam met guys, jy provide nie. Jy kyk nie na die huisie. Jy maak nie seker dat alles in orde is in die huisie. Jy kies altyd die buitedinge. Jy sit altyd die buitedinge eerste voor jou gesin. Daai is wat 'n man nie moet doen nie, guys. Moenie weer dat van jou responsibility af nie. Because 'n huis is niks sonder man nie. Die man is die fondasie, die man hou die huis vas. Die vrou dekoreer maar net die huis. Die vrou bring warmte in die huis. Nou die man, as man uit die huis uit gaan, is daar nie responsibility of authority op die huis is nie. As 'n man, nee guys, hy het huis, die huis gaan agteruit, die gesin gaan agteruit. Nou authority kom na responsibility. Nou as jy responsibility vat op iets, dan het jy authority op hy ding. As jy nou kinders kyk, jy Jy het authority oor hulle. Want jy kyk na hulle. As jy nou vrou kyk, jy het authority oor haar, want jy kyk na. Jy provide vir haar. Nou as die woord "provide" beteken jy het authority. Nou as jy die persoon is nie. Nou soos jou baas by die werk. Ek bly die voorbeeld vir julle gee. Nou as die baas by die werk vir jou opdrag gee. Want jy doen hy opdrag soos hy wil hê. Jy doen hy opdrag soos hy wil hê. Maar aan die einde van die maand, dan betaal hy vir jou cheque, dan betaal hy vir jou geld. Nou, wat beteken hy? Hy is responsible om vir jou te betaal. Dis hoekom hy authority oor jou. Dis hoekom sê hulle met God ook. Hy is jou baas. Hy het authority oor jou, want hy gee jou boodskappe en jy obey vir hom. Hy is jou creator. Hy is jou hoof. Veral ons as mans. God is ons mans en ons as die vrouens se mans. Baie van julle guys het nou daai gedeelte heeltemal, veral ons nuwe generation, veral ons new generation guys. Ons het nou heeltemal, veral in die generasie, dat dis hoekom maar so baie dinge nou uitkom. Like mense wat gay is, né? En hulle is nie skaam om dit te wys nie. Is nou al so verkeerde dinge nou in die oomblik in die wêreld. Is nou al so 'n usual ding. Is nou al so 'n gewoonte dat mense hulle worry nie wat hulle doen. Hulle rook. Jong mense rook soos hulle wil buite. Ek het ook gedoen toe ek nog 'n paar jaar jonger was. Ek het ook gedoen, ek kan nie meer, ek kon ken nie myself nie. Maar wat ek wil sê is, guys, al die dinge bekom normaal, man, wat nie normaal is nie. Nou as julle nou terugkyk in hy tyd, dan mense was gay, maar hulle het dit nie gesê nie. Hulle het dit weggesteek. Mense het gedrink, maar hulle het dit weggesteek. Mense het ander mense geslaan, hulle huismense geslaan, hulle vrouens geslaan, maar hulle het dit weggesteek. Nou sien jy in die pad oral waar jy loop, slaan hulle hulle vrouens, drink hulle oral, hulle sit sommer buite, drink hulle, like alles nou word exposed in die tyd in. Dinge word nie meer weggesteek nie. Het expose vinnig nou in die tyd in, want die tyd loop vinnig. Dat is hoekom word alles exposed in die tyd. Wat ek vir julle wil sê is, guys, die new generation het sy mind, het die system, die duiwelse system, het ons minds got change. Like die vrouens believe nie meer die man is die hoof nie. Die vrouens believe nie meer die man is die hoof nie. Guys, as ons in God se beginsels gaan, guys, dan gaan ons 'n happy life hê nie. Dan gaan ons 'n fulfilling life hê nie. Nou baie van julle vrouens nie, julle kan die kar kry wat julle wil kry, julle kan die huis kry wat julle wil kry, julle kan klomp kinders maak en die manne los. Of die manne vir julle los. Ek tel op van julle vroumense wat sterk is en wat besef het, nee man, ek gaan dit deur my eie, nee, ek respek hy. Maar guys, julle moet vir julle 'n man kry, because 'n vrou is niks sonder 'n man nie, en 'n man is niks sonder 'n vrou nie. Hy is God se beginsels aan die begin van creation, van mens as creation. Nou, die system het dit so gechange, die duiwel het ons gedagtes so gechange, dat die vrouens dink nou hulle wil manne wees. Die manne wil nou vrouens wees. Nou waar kom hy in, guys? Dit het by ons begin, dis die duiwel wat vir ons in control is van ons. Het begin in julle huisgesinne. Julle maans het nie vir julle gesê, jy moet jou bene oor ander been sit en jy moet nou ordentlik sit soos 'n vroumens. Hoe ook jy vir jou moet behandel. Like, hier is die ding tussen 'n vrou en 'n man. 'n Man was nooit geleer hoe om 'n vrou te hanteer nie. 'n Vrou was nooit geleer met wat 'n man sy moet verlief raak. 'n Vrou weet nie, dis hoekom 'n vrou weet nie wat sy wil hê nie, man. Sy weet nie wat 'n man sy moet verlief raak nie. Sy weet nie. Baie van ons guys, ons weet wat 'n vrou in ons verlief is. Ons weet, like, ek het geweet wie is my vrou, wie gaan my vrou eendag is. God wys my elke dag. Sy weet wie sy is. As sy die video kyk, baby, ek kom vir jou nie, kom. Hou net vas, man. Hou net vas. Hou net hoop. Nie opgee nie, man. Ek dink elke dag aan jou. En alles wat ek doen, ek doen dit vir jou, man. En hoop dat God jou veilig en waar ook al jy gaan en ek mis jou, man, mis jou baie. Guys, ek hoop sy het dit nog gesien. Maar hy het nog baie om te sien. Ek wil nie 'n naam expose. Ek wil nie ons altyd se verhouding expose. Ons is nie in die vlees saam nie, guys, maar ons is in die gees saam. Because as jy aan iemand dink, né? As jy baie aan iemand dink en hy persoon dink aan jou, dan is julle saam in die gees. Daai is hoe julle connect in die gees. So ja, wat ek eintlik vir julle wil sê, guys. Nou, julle moet die distinction moet julle uitsort, guys. Die vrou moet haar duty ken, die man moet sy duty ken. Dit is hoekom maar so die mekaar in die wêreld is. Dit begin eintlik daar by ons. So guys, as jy ouer is, as jy 'n man, 'n vrou, as julle huisgesin is, guys, leer julle seuns om manne te bekom. Hoe om 'n vrou lief te hê. Like dames, vrouens, leer julle dogters om vir wie sy moet lief hê. Van baie van die meisies is confused. Nou as 'n vrou confused is, sy weet nie wat sy wil hê nie en sy weet nie waartoe sy gaan nie. Nou sy soek 'n man. 'n Vrou soek 'n man wat vir haar kan direk, wat vir haar safe kan hou. Because 'n vrou soek net safety en 'n man soek net respek. So guys, ek hoop julle het die video geniet, guys. Ek kom nou weer by die eerste gedeelte, guys, waar ek vir julle nog gesê het. So, jou woorde dra nie krag nie, guys. Jou woorde kan nie eintlik krag dra nie. Hoekom dra jou woorde nie krag nie? Want jou aksies wat jy doen, support jou words nie. Jou aksies wat jy doen, support nie jou woorde nie. Nou die goeie wat jy spreek, né? Jou aksies wat jy doen, sê iets anders. Nou die goeie wat jy spreek, gaan dan mense nie glo nie. Dit gaan nie krag dra nie. En mense respek nie so iemand nie. Hoe kan ek vir iemand respek wat vir my 'n ding sê en nou wat vir my valse hoop gee, maar doen 'n ander ding? Jy gaan nie so respek word nie, guys. Hy is nou alles vir die manne, guys. Want aksie is niks sonder woorde nie en woorde is niks sonder aksie nie. As altyd twee kante van die saak, guys. So guys, ek hoop julle het die enetjie geniet, guys. Wat my so net, man. Ek hoop julle het die enetjie geniet, guys. Maar ja, is baie meer wat kom, guys, maar hy is nou 'n video wat ek nog vir julle net wil remind, man, van die life, van hoe jou woorde kan krag dra en hoe jou woorde nie krag dra nie. So ek hoop julle het die enetjie verstaan, guys. Ek sien julle in die volgende een, guys. Peace.